Kom binnen gaan saam, want wie weet waar, ons gaan kuier en indoor van hier tot daar. Kom binnen gaan saam, waar die wind ons waai, is die wereld te kuier lang toegedraai. En dis alles pasala, kom jou haal, alles jy waar ook kan, alles pasala. Hierdie week op Pasella. Ons is op die lig en in die lig saam met die radioomroeper en TV-aanbieder Lynet Francis. Sean Marco maak van wiskunde kinderspeletjies. Hemelbesem smil aan boerekos met 'n twist en Melinda en Brendan Piper skud hulle vere reg vir 'n avontuur in die Maldives. Radio Sonder Grense het so wat 1,5 miljoen weeklikse luisteraars en vier tans die 80ste bestaansjaar van Afrikaanse radio. Magdalene Kreer is die stasiehoof by RSG en sy sorg dat Afrikaanse radio ook vir die volgende 8 dekades relevant bly. Sing gou saam met die song. Video killed the... Hoe gaan dit? We video killed the world. No, the radio. The radio. The radio star. Maar weet je wat is my ja, interessant? Ja, the video killed the radio star, ja. Ja, maar dit is clearly nie relevant hier so by RSG nie. Jy is nog steeds, soos my oma gesê het, still going strong. Radio sal nooit uitsterf nie. Kijk, daar is, vooral in Suid-Afrika, daar is een groot groep mense wat nie toegang het tot digitale media nie. Of tot, jy weet, ons is nou een bevolking van 56 miljoen. Die minderheid het toegang tot internet en digitale media. En is afhankelijk van die draadloos in verskeie vorme natuurlijk. Jy is terug by Praat Saam met my Lynet Francis. Ons praat oor... Die gesoute radioomroeper Lynet Francis het 17 jaar gelede vir die eerste keer agter die mikrofoon ingeskuif. Ja, Lynet, is nou lekker om 'n bietjie ook saam te praat. In lewende lywe kan ek vir jou sien. Regstreeks, regstreeks. 'N mens raak beter met die tyd. Maar die sinewees, die gaan nooit weg. Ek jammer as ek lach, maar Magdalene, kom loer nou daar. Ek weet nou. Dit doen precies dit ook, wanneer ons uitsaai. Dit is natuurlijk om vir my te gooi, maar dit vat baie om my te gooi, jimmel besef. Maar weet wat gooi my van jou, is jou accent. Waar kom dit vandaan? Jy moet onthou, ek het groot geword in 'n tydvak waar televisie begin is. En ek is gebreinspoel deur die Afrikaans wat ek gesien het en gehoor het. En die uitsprake op televisie, want dit is al wat daar was. So die wêreld waarin ek groot geword het, was ver verwyderd van die wêreld in die klas, of op die Cape Flats, in die Luywes. Maar dit het nog steeds 'n invloed gehad, want dit het jou geformuleer in terme van uitsprake. Maar dit het ook jou taal aangewakker. En ek is baie lief vir taal, ek is baie lief vir Afrikaans, en ek is baie lief vir Engels ook. Behalwe vir radio, lees sy ook Afrikaanse televisienuus en bied sondagaande die program Fokus regstreeks aan. Agter die mikrofoon of voor die kamera, regstreeks bly haar forty. Hoorie, ek het nou al gehoor van 'n face vir radio, maar jy definitief 'n face vir TV ook. Ek meen, jy is in die oggende by die radio, dan doen jy in die aande televisie. Maar hoe beweeg jy van een na die ander so konstant en vinnig? Ek dink dit baie te doen met ervaring. Dit kom uit my kinderjare. Ek het 'n baie verbeelderyke lewe gehad. In die sin is ek as 'n enigste kind so. Ek het baie gelees. En ek het baie selfgesprek gehad. Ek weet hoe ek dink en ek weet hoe ek formuleer. So dis hoekom dit makliker vir my is om gesprekke te hê en te dink, om my voete dink en so duisend goed te doen op dieselfde tyd. Goeienaand, is nuus tyd. Baie welkom. Hoewel Lynet bekend is daarvoor om ernstige aktuële sake aan te vat, het sy duidelik ook 'n ligte kant. Lynet, behalwe dat jy nou radio doen, jy doen Fokus, jy ook 'n program nou speeltyd. 'N kinderprogram, ja. Ja. Hoe, vertel my 'n bietjie van. Oh, ek geniet dit so baie. En veral omdat ek 'n ma is, het ek soveel meer insig oor hoe kinders dink, hoe kinders speel, die interaksie en wat ek ook dink hoe ouers met hul kinders moet speel. En dit is letterlik speeltyd. Dis weg van hierdie wêreld van harde, ernstige nuus en dis my sagter kant, dis my mama kant. Dis my mama kant omdat ek 'n dogtertjie het, Maya Milagro, en sy is nou 2,5. En ek dink die feit dat ek 'n ma is, het my aanslag nie net versag nie, maar verbeter. Die grootste kompliment wat my kind vir my gegee het, net 'n week of wat gelede, moet ek vir jou sê, Simon. Sy het vir my gesê, "Mommy, I want to do what you do."
En toen vraag ik van, what do I do? She said, talk. En toen zei ik, but what kind of talk? Toen wijst ze mijn foto's waar ik achter een microfoon zit, waar ik op een verhoog is en met mensen praat. En waar zij zien die interactie. En van haar het dit betekenisvol geworden. En ik heb haar in die manier geïnspireerd. Iets net zo kort kopje ouder is RSG's 80 jaar is die Piper Cub vliegtuig. Dit is een Amerikaanse model wat in die 1930s ontwerp is. Maar voor Lynette die vlug aandurf, toets hemelbesem eerst die water, of dan nou die wolke. Okay, so how was that? Was that a pretty wild ride? Yeah. Bly weg van my. Luister, ek moes nou eers die airwaves gaan toetsen daar. John, ek verstaan die Piper Cub is nogal een gesochte vliegtuig. This particular model is a 1956 one. And it's called the Super Cub, so it has a slightly larger engine than the original. But very sought after airplane, delightful airplane, especially flying low and slow, as you saw today. Windows open and flying low over the African bush, it's just too beautiful. A vrouw wat hou daarvan om hoog te vlieg, is hier die dame langs me. En die knoppie skrik van haar geen sensie, so is jy reg voor? Nog nie reg, vrouw. En net voor jy nou opgaan, hoogte. Ga je nog van mij een gebed doen? Ja, kijk, ik wil. Maar je hoogte is gelaten weer jouw probleem. Jij hebt zo bij je hoogtepunt en ik denk een van jullie was toen je even Oprah Winfrey ontmoette. Een van vele. Ik heb baie fijn bepland oor wat mijn eerste vraag zou wees. Ik kon haar hou voor een paar minuten en ik kon foto's nemen achter die cordon. En mensen, als ze vandaag die foto's zien, dan denken ze, ik heb het gefotoshopt, ik weet niet. Zij is groter als ik en ik is maar ook kleinkie. Maar het was een dag. Born ready, man. Hier is de thumbs up. A whoop whoop. I can't wait, John. Nog loopbaanhoogtepunte sluit de ATKV-toekenning voor beste nieuwslezer en beste aanbieder van een actuele programma in. Je kan eigenlijk niet. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Nou gaan ons gaan ons soos amper soos op die tafel sit. Jy sit mos altyd jou hand so op die tafel, dan kyk jy in die kamera en jy sê iets, né? Nee? So ons gaan ja, maar ek wil hê jy moet kyk. Ek wil hê jy moet kyk. En ons gaan dit afsluit en ek wil hê jy moet sê vir my 'n positiewe boodskap vir Suid-Afrika. Vir Suid-Afrika. Alles is moontlik as jy glo dis moontlik. Jy is die stuurman van jou leven, net soos in die vliegtuig. Sê dankie vir elke oomblik wat jy het om nog te kan vlieg. Dit was Lynette Francis op Asselle. Na die breek maak Sean Marco kinderspeletjies van wiskunde en Vrystaatseen Brendan Piper trek sy kitaar nader. Basala. As dan nou een ding is wat vir groot en klein hoofbrekens kan besorg, dan is het sekerlik wiskunde. Omrees Oberose is vas oortuig dat 'n gesonde verhouding met wiskunde in 'n goeie grondslag lê. Waarvan nou julle die meeste van wiskunde? Wat kaarte? Telkaarte. Box and Dice is wiskunde speletjies wat gebruik word om basiese beginsels by die kleinspan vas te lê. Maries Oberholzer is die wiskunde onderwyser agter die idee en ook die skrywer van die boek Klein Begin, Groot Gewin. Wow! Maries, hoe gaan dit? Gaan goed, dankie met jou. Goed, jy is baie mooi vir 'n wiskunde onderwyseres. Ons was nie so geseend nie. Want is nie elke mens wat kan sê hulle passie is wiskunde nie. Hoe dit vir jou gebeur? Ek het al so baie gesien die wonderwerk wat gebeur as kinders begin belangstel daarin en begin presteer daarin. So ek het nog nooit in al hierdie tyd wat ek wiskunde klasse gee, iemand gesien wat nie kan wiskunde doen nie. Marie, sê vir my, wat behels die box and dice alles? Omdat kinders eers met konkrete apparaat moet werk wanneer hulle konsepte aanleer, het ek 'n verskeidenheid konkrete apparaat bymekaar gemaak en het alles in hierdie boksie gesit. Die houer bevat onder meer 'n telraam, telkaarte, boublokkies, verskillende kleure vorms en 'n DVD met wiskunde aktiwiteite, asook 'n gids vir die ouers.
Dan is daar my gunsteling item in die boksie, is hierdie getalblokkies. As hulle op een stadium moet leer in graad 1, wat is die maaikies van 6, dan kan hulle dit bou deur te sê, hierdie is 6, en dan bestaan 6 ook uit 'n 1 en 'n 5, en het bestaan ook uit 'n 2 en 'n 4, en dan natuurlijk 'n 3 en 'n 3. So hulle gaan dan natuurlijk kan sien dat 4 en 4 nie werk. Marie se kinders, Jacobus en Lana, is twee regte slimkoppe wat al van kleins af somme maak. Asai, sê vir my, jou, jylle ook so baie van wiskunde soos jylle ma? Ja. Wat jou ginsteling? Ek hou van plus en minus somme en om blokkies te bou en om met die kaarte te speel. Wat is jou ginsteling? Alles. Baie meer as wat ek kan sê. Marie, jy is ook betrokke by 'n skool hiernaby. Ek help 'n bietjie die skool om hulle wiskundeprestasie te verbeter. So ek gee 'n bietjie klas, ek gee opleiding vir die onderwysers, werk met die kinders, hoogs bevrediging. Hallo julle. Hallo. Hallo, gaan dit? Kan julle Mexican wave doen? Ja, kom ons begin. En go! Lekker! Hallo! What's up, co-friends? We gaan het. Okay, waarom is jullie bezig? Is jullie ook bezig met die box? Wat is jullie ginsteling hier binnen? Is dit jouw naam? Wat is dit? Forums. Forums? Nou, wat doen jullie met die forums? Patrone. Patrone? Okay, jullie, maar ik hoor, jullie het een box en dice liekie. Nee? Ja? Ja! Okay, cool. Gaan ons dit hoor. Maar hier kom aan nou ander maatjies ook. De Rust Futura Akademie is 'n plaasskool in Grabouw met 'n laar- en hoërskooltal van ongeveer 600 leerders. Die kweek van goeie wiskundevaardighede is hoog op hulle prioriteitslys. Boksie by mekaar! Jee, ding ding ling, daar was cool, hè? Snap. Okay, julle. Baie baie dankie vir die visit. Ek sien julle later. Is daar enige wenke wat jy vir ouers by die huis sal gee? Om in die alledaagse die wiskunde raak te sien. Byvoorbeeld as hulle skool toe ry om te kyk na die verskillende padtekens se vorms en te sê hierdie is 'n driehoek of hierdie is 'n seshoek. Wel, ek dink jy is so 10 jaar te laat, maar dit sou my ma nogals baie help. Wiskunde maak nou maar net eenmal 'n groter wêreld van geleenthede oop. Wie weet, as ek dalk hierdie speletjies vroeër gehad het, was ek 'n ingenieur of 'n wiskundige. Wie weet? Niks is onmoontlik nie. Annelien Pienaar van Hartbeespoortdam se kosblog is binne 2 jaar deur 2 miljoen besoekers gelees. Die sukses het uiteindelik tot haar boerekos met 'n twist resepteboek gelei. So Annelien, wat maak ons vandag? Ek maak vir ons 'n biltongpatee. Ons gaan 'n hele mesui platter pak en hierdie is dan deel van die biltongpatee. You had me at biltong. Ja, nee, die helfte van die bak het al verdwyn. Begin deur die gelatine met lou warm water te meng, totdat dit begin stroperig raak. Gelatine is nogal iets waarvoor baie mense bang is. Mense is skrikkerig vir dit, want hulle weet nie hoe om dit te hanteer nie, en is eintlik baie gesond vir 'n mens se liggaam. So vir daai ekstra kollageen in 'n mens se liggaam, gebruik ons gelatine. Soos maak dan nou maar 'n patetjie en maak maar 'n kaaskoekie. Is perfek. Voeg roomkaas, 50 gram bloukaas, 'n koppie biltong en die gelatine bymekaar. Daarna volg 'n knippie knoffelsout en 'n paar takkies timie. Die ou mense het gepraat van 'n knippie, 'n knypie en 'n grypie. So, dis 'n eetlepel vol, hoor. Volgende gooi jy 2 eetlepels suurlemoensap by en meng die spulletjies saam. Die kersie op die koek is Clover se Cremo Nice, gemaak van egte suiwelroom en verpak in 'n herwinbare houer. Ek kyk, daar's altyd room vir room ook by sulke goed. Goed, ek sien Clover het 'n wonderlike room en mayonnaise produk vir ons gestuur om en ek vir jou sê dit is heerlik want hy het geen MSG in nie en dan hy vitamine wat ons nodig het, daar's propvol van dit. Ek het gewonder oor hierdie boerekos met 'n twist ding, want boerekos op sigself is mos maar 'n lekker ding.
Jou ma was ook zelf een avontuurlustige kok, is dit nie? Ja, nee, dit is waar die woord boerekos met een twist vandaan kom. Want my ma het self in die huisiekunde bedrijf gewees en my ouma ook. En met die gevolg is, ons het altijd maar geleer, as ma uitkom met een, ek sê altijd, sy het so oulike ding met een bobotie gedoen. Dan maak sy hom so skilverkors deeg en dan maak sy so hoë toringkie wat sy in een blikkie bak. En nou, as sy hom so uit die blikkie uithaal, dan is nou so toring met hierdie bobotie vulsel en dan maak sy nog so rooi eie marmelade bo op en dan is dit nou, weet, ek dink het was maar net om my diabetes sie te kry om te wil kos eet. So dan sê sy, hier is nou haar boerekos met een twist. Daar is hy! Nou gaan ons yskas toe. Terwyl die patee in die yskas rus, gee dit ons kans om ook 'n focaccia broodjie in die oond te kry. Goed, eerste wat ons het 500 gram koekmeel. Ek het sommer koekmeel, maar dit kan met broodmeel ook vervang word. Ons het 5 ml sout nodig. En dan het ons 10 gram kitsgis wat ek hierso gebruik. En daar gaan jy met jou vingers nou vir my deur meng. Reg met jou hande daar deur werk. Asa, jy het nou mooi deur gemeng daar. Nou gaan ons die water byvoeg. Ek het 'n lou warm water wat ek hier so insit. En nou gaan jy vir ons dit deur meng en jy gaan van die kant af begin en jy gaan dit inwerk. Daar is 'n intrek en draai jou bak die hele tyd in die rondte soos wat jy dan intrek. Daar sy, perfek. Voordat 'n boek was, was daar 'n blog en dit is nogal verskriklik suksesvol as ek aan haar check. Ek dink die geheim van die blog is dat ek saam met elke resep 'n les by sit. Ek voel net ek wil graag hê of kom ons sê my hele uitset met boerekos met 'n twist is families moet saam weer om die tafel begin kuier. Gesinstyd is my belangrik, want dit is die enigste tyd van die dag waar almal kan saam sit en saam tyd spandeer. Plaas die deeg in 'n gesmeerde plaat en gee dit 'n laagie olyfolie. Strooi rooi sjalotteie en soetrusie bo-oor en laat dit rys vir so 10 minute. Daarna gaan dit vir nog 10 minute oontoe teen 200 grade Celsius. Ek hier, when nature calls, dan moet jy antwoord. En hier dan vir jou mooie natuur waarin ons is. Ja nee, ons is bevoorreg en hoor die kweefvoels wat hier buite vir ons skree, nê? Hulle beaam, who nature is calling. Is oor hierdie broodjie, dit is 'n amazing brood. Lekker nie. Kyk, boerekos oor die algemeen is lekker, maar ek kan jou terugvat na die 60s toe. Let's twist again. Na die breek, Pasella maak lyfnat saam met Brendan Piper. Pasella. Pasella. Dis laat aan wakker, kan nie beter lekker, maar is vroeg opstaan. Nou lê die wekker voor die son en die maan gaat skeer. Dis 'n aanhou kuier, vind 'n geen... Brendan Piper is 'n jong man van die Vrystaat wat die afgelope 2 jaar die wêreld aan die brand sing. Hy spog tans met sy tweede album, Hy loop oop. Melinda het hom by Stoke City Park in Midrand raak gekuier. Tussen die pa, hierdie gaan my nog 'n rukkie vat. Dit is ongelooflik mooi, ek kan nie dink om 'n oggend in 'n beter manier te spandeer met mooi musiek in so 'n mooi omgewing nie. Hoe sê jy, verskil jou album Hy loop oop teenoor jou vorige album? Ek sal nie sê daar's baie verskille nie. Ek sal sê dis meer van 'n moderner klank en die instrumente wat ons gebruik is maar dieselfde. Draai, draai die krane oop, laat waai, dis een en laat hom loop. So jy sê jy het gereeld in die ateljee self 'n bietjie gaan gitaar speel om dit meer persoonlik te maak, maar het jy ook so self geskryf om inspirasie uit jou lewe uit te trek? Ek moet sê, is my liefdesverhale. Jy liefdeste leerstellings, al daai goed by mekaar. Ek dink as jy 'n bietjie emosioneel raak en jy is alleen, dan kom al die idees in jou kop in. En jy moet net daai negatiewe energie in 'n positiewe ding omskep. En dis presies wat ek doen. Ek bedoel, ek gaan sit iewers waar ek alleen kan wees, waar ek gaan afskakel. Ek was glad nie 'n goeie skrywer nie. En nou weet ek hoe die proses werk, hoe jy daai gedagtes moet hanteer. Jy moet dit nie net weggooi en van dit vergeet nie. Hoe sal jy sê dat die hele beroemde lewe jou beïnvloed en verander? Dis 'n aanpassing. Mens voel soos 'n klein visie wat in 'n groot see ingeval het en nou moet jy net leer swem op jou eie. En daar's baie mense wat jou help, maar eintlik gee hulle nie veel om oor jou nie. Maar ja, dis maar die wêreld. Jy moet jou eie voete vind. En daai eenste voete, hoe hou jy hulle plat op die aarde?
Ik denk mijn valley zit maar dun swille. Je weet, ik so, is baie naby in die grond. Als je op het klipje trap, voel je hem nog steeds. So, ja, dus ik moet zeggen mijn familie. Mijn familie is pieren, boeren, alles op die plaas. Hulle breng je vinnig weer af terug aarde toe. Brendan en zijn jonger sissie Elisna maak ook graag samen muziek, soos ons tijdens een vorige Pasella keier in Bloemfontein gehoor het. Boonbehalve alles waarmee je jezelf bezig houdt, het jy ook nog een hart om jong mensen te inspireren om rarig hulle self te wees met het project Geen Verskonings? Ek het nooit die guts gehad om te wees wie ek is nie, en om rarig jezelf te wees. En toen ik bietjie hoërskool slaan en ons trek van die Kaap af Bloemfontein, was het voor mij geleentheid om van vooraf te beginnen. Ik was maar een maar uitkie. En toen ik zo 16 is, toen begin ik bietjie gewig op tel en ik begin hard oefenen. Ik zet extra ure in op die treadmills en gym bietjie harder. En ja, vandaag is ik trots op wie ik geworden het. En ek is gemakkelijk met wie ik is, verstaan. Ek kan myself wees. Maar aangezien jy so liefde het vir gezond wees en actief wees, het ek iets speciaal vandaag voor ons beplan. Die opblaas hindernisbaan is net die ding om Brendan en Melinda voor te bereiden vir hulle Tropica Island of Treasure Maldives avontuur wat voorlê. Before you guys go, there are a couple of life jackets for you. That's okay, extra small. Put on, yep, you extra small. And I don't know, Brendan, maybe a medium. Thank you. Large. I think it'll be fine if it's okay. Just come back. We'll put it out. Thanks. Okay, thank you. See you guys up. Bye-bye. Ik weet dat die hindernisbaan lijkt schadeloos, maar ik denk dat het zo makkelijk is als waar het lijkt. Met de mensen kom ik voorbereid. Fijn, dank je. Zoveel prinses wat hier is, denk ik, dit is toch een beetje oefening voor Tropica aan het einde van het jaar, hoor. Ja, zeker. Die vorige seizoen van Tropica Island of Treasure is in die Seychelles gehouden. Elke deelnemer krijgt een spanmaat uit die publiek om samen die avontuur aan te durven. En dan is daar boonop die kans om jouw deel van een miljoen rand en duizenden dagelijkse prijzen te winnen. Tenminste is het een uitdaging wat ons nie alleen hoef aan te pak nie. Al wat jij hoeft te doen is om een Tropica te kopen en in te schrijven en naar die audities te komen op die 7 en die 14 oktober. En dan kan jij kans om soms met mij in de span deel te nemen en meneer Piper hier zo'n ander bekendis aan te pak. Als jij alleen op een eiland gestrand is geweest, het, wat soort items zou je saamvat voor jou oorleven? Ik zou gelijk het om een Tropica saam te pak en misschien een pijlenboog. Om iets te krijgen over een vis toch. Ik vind al wat een man nodig het, is die peach fly by Tropica en een vis, niet verstaan. En als jij nou iemand moet krijgen om soms jou deel te nemen, yeah. Nou wat soort type eigenschappen zal je uitkijken voor die ideale spanmaat? Ik zal iemand sê wat raads is en ja, een beetje meer vinniger op zijn voeten kan doen. Dit lijkt of Brendan en Melinda twee deelnemers is om dop te hou. Want of die water nou aan die koude kant is of niet, geen uitdaging kon hulle vandaag stuit nie. Oh, oké. Okay. Dan krijg ik vrij kuiten. Ik weet niet wat om te zien. Oké, wacht. Sorry. Oké, dat is waar meer uitwittend was wat ik gedink het. Ek hoort iemand wat is een vrekfiks is. Wat denk jy? Ik laaf zeker goed. Ik hou ervan als die adrenaline een beetje pomp en je hart begin een beetje klop. Dan sy is soos 'n oppie. Dan klim my enige ding uit. Ek is soos 'n oppie. Ek hou van boomklim. Oké, nee, ek ek hoort regtig iemand wat baie meer van boomklim hou as wat ek doen. So skryf in, koop jy Tropica, en wie weet, daar kan jy een van die daai smooth life saam met ons in die Maldives hê. Oké, tot dan. Pasella, met liefde gemaakt door Clover.